Wes-Kaap verbou. Die Swartland met dorpe soos Mamasbury, Moreesburg en Piketberg.
By die mele word die koring verwerk. Gebruike van koring. Ons kan koring gebruik om brood te maak, vir veevoermengsel, vir semels, vir meel, vir macaroni en spaghetti, en as ook om koek te bak. Hulle vir witbrood, bruinbrood, koekmeel en brood. Daar staan. Tot die volgende keer, julle.